Ons eerste gas is in die ateljee en ons bly so 'n bietjie aktueel en dit is maar oor hofsaake en ook om vir ons presies te verduidelik wat gaan in eh uh, ons president Jacob Zuma se kop aan. Ehm um, nee, nee regtig nee, gaan nie, nie, ga nie daai druk op ons gas sit nie. Ehm um, Dr Gerard Lubbeskag nie, hy sê hulle teen toe en weet advokaat Ensieelkindige, baie welkom. Ja baie dankie jou net en die luisters. Ek wil ook net sê ehm um, heeltemal Afrikaanse name van Maar jy werk meestal in Engels, is nou eintlik Engels, so as jy wil oorslaan, voel vry. Net maar ons sê dit gewoonlik so dan weet ons kykers ook, maar komming die mense hulle taal so. Ehm um, <laughs> maar jy is eintlik Engels. Net kom ons begin eers by die by die heel begin agtergrond oor jouself, jy het 'n ongelooflike loopbaan. Ehm mm. um, maar waar het ons begin? Jy weet jy't kwat en sielkundige. Ehm um, jy weet weet jy op skool op besef dis wel jou belangstel. Waar was jy op skool? Nee, aan die einde van skool het ek kwat nie geweet wat ek wou doen vir my vir my die res van uh, my lewe. My mm. matriekpunte was ongelooflik swak uh en dit da, dis daai daai daar moes se mense nog steeds diensplig doen so ek was se die jaar diensplig in 99 en dan ek dink aan die einde van dit het ek besef ek ek wil nou iets doen met my lewe. Ehm mm. um, ek het net dit biet gedink of seel, gaan seelkinders hoe seelkinders gaan swart op tikkies. Euh maar uiteindelik het ek gaan 'n gewone seelkind geword wat mm. <coughs> mense sien vir terapie, privaat praktyk mm. oopmaak. Ehm um, nadat ek gekwalifiseer het ek het ek vir so 3.5 jaar by Weskoppies Hospitaal in Pretoria gewerk. Ja uh, en dit is intussen tyd om my doktoraal begin doen en en altyd soos baie mense belang gestel in die criminal psychology of forensics se seelkunde eenheid maar nooit gedink ek gaan 'n loop aan daai uitmaak mm. en uh en omtrent ek dink 2000 het my ke pastorius die vorige hoof van die polisie se ondersoekgerigte seelkunde eenheid bedank 2001 was die pos geadverteer en mm. Toe jy in Oktober jy gaan begin in die polisie vir 14,5 jaar ja. tot Feb uh, 2016, ja. Ja, yes, so ons moet jou eintlik brigedier noem. Want jy het tot op die vlak van brigedier gegaan. Mm. Maar het, um, jy weet net die ondervinding wat jy het, jy sê, as jy kyk na die sake waarna jy gewerk het, mm. meer as 100 keer het jy uh, as getuie geroep is, maar mm. uh, jy weet die die serial killers soos hulle in Engels sê, mm. um, die verkrachtingsake. Mm. Hoe hoe bly mens self positief oor die lewe as jy die lelikste van die lelik gesien het en selfs met daai mense gewerk het ja Ek dink ek, uh, ek ek dink vir myself wat help ek het altyd dit gesien as 'n uitdaging jy weet jy het iets wat jy kan nie verander iemand is dood of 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 'n kragtig of daar's een of ander misdaad wat gepleeg is mm. jy kan dit nie verander nie maar wat kan jy doen om ten minste justice vir die familie of vir die slagoffer te bring mm. uh, en en ook en, amper van 'n amper 'n navorsingspunt jy weet as jy iets mm. sien wat jy nooit tevore gesien het is interessant is, en jy mm. weet dit gaan my help die volgende keer wat ek dit sien so ek dink as jy daai um manier van werkswyse het dan dan is 'n makliker ek, ek sê altyd ek voel jammer vir die arme polismanne wat die uniform mm. ouens wat op die toneel met kom eerste. Mm. Hy weet nie eens wat gebeur met die saak later of daai 'n um, toneelfotograaf wat 'n foto moet neem en alles visueel in sy kop hou, man, jy weet nooit later of iemand uh, skuldig bevind word as wat hy gaan nie noodwendig geroep word om getuig. Mm. En hy sit met al hierdie net hierdie images in sy kop en ek dink vir daai mense, daar's geen closure vir die saak. Mm. Ten minste met uh, jou speederberg waar ons ons betrokke was. Mm. Gewoonlik as jy 'n goeie speederus is, is daar altyd closure want jy jy arresteer die persoon, jy gaan hof mm. toe en hooplik is hy skuldig bevind. Mm. Is daar 'n saak wat vir jou uitgestaan het wat selfs vir jou moeilik was, wat jy besef het maar Ieres geweldig moets stelend. Ek wil daar soveel goed wat jy gesien het en mm. aangewerk het. Ek dink altyd jou, jou sake waar kinders ehm um, mm. vermoor is of of verkragt is. Ehm mm. um, daar is een saak en dit is nie jou reeksme saak, dit is nie die grootste saak, maar dit was 'n jong girl Andrea Fenter wat vermoor is deur haar ehm haar uh, ex-boyfriend in Johannesburg. Ek dink dis omtrent 2012. Mm. Hy is gearresteer, uh by Laterborg gekry en toe later ehm um, Brasilia toe gevlieg. Mm. Uh gevlug en toe ehm um, ook krem som alweer kan steur daai kant en ongelukkig het die ehm um, Brasiliaanse regter wat onwettig opgetree het om vrygelaat en mm. hy is nog steeds aan rand soos mense noem in Brasilie en ek dink dit vir my want mm. dit was so onregverdig vir daai jong dame gebeur. Ehm um, mm. sy was ek dink 14 15 keer met 'n mes gesteek. Het hy het letterlik gejaag tot die tot die sekuriteitspoort van haar kompleks en aan toe vermoor. En nou vlug die persoon. Ehm um, mm. en dit vir my dit dit staan uit en en soos ek sê ek het al opreëksmootsake en ander groot sake maar hierdie een. Patrylike onbekende saak, plaa man. Ek wil graag sien daai ou Justice moet gebeur voor Andreu. Ja. Mm. Dan ons kan net ook kom by criminal insanity en in kyk oor die en ja, ja. die howe en ook 'n paar kom ons sê case studies nou kyk. Mm. Maar jy's nou by all in street management, ma, management. En, en jy's ook aftered management, maar dis ook wat mense in die werksplek. Mm. Jy weet jy werk soms om tehou en jy weet dit gebeur gevallig baie. Ek net <laughs> dink ook in liefdesstroeke van dat ek in Pretoria bly, is daar al twee vrouens by hulle werk dood geskiet yeah, deur 'n ex-man yeah. wat in Bloemfontein onlangs die vrou uh um, het gekeuier omtrent deur die nag en na dood gaan skiet en homself geskiet. Um is dit waar op jy fokus? Want ek dink ja. dit raak al hoe erger oor spanning. In ongelukkig ongeluk, maatskappe het nie policies in plek om hierdie mm. tipe situasie. So jy, jy kry situasies, jy nou presies konom jou jou love triangle, jou ex boyfriend wat nou terugkom en die personees mm. ras en stalk en in in, in in die ergste situasie vermoor soos jou jou romantic mm. motivated vaks probleme. Mm. Dan jy tussenback by um, werk mm. ons by die berge. Sy word jy jy's jy Agter saam met iemand, jy kom hier oor die weg, jy was baie druk by die werk en jy maak 'n dreigement of of iemand wat gefaired word, daar's nou 'n dissiplinêre mm. verhoor en hy dreig iemand, so die binne in-house insider threat so soort ons het nou, dan jou heeltemal jou stranger wat dalk 'n persoon wat geestestes probleme mm. het wat nou fokus op 'n maatskappy en dreigemente maak. Uh so dis gewoonlik jou drie of vier of jou kliënte uh, mm. wat ongelukkig is met jou diens mm. en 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 dreig jou call center. So dis gewoonlik daai van daai vier verskillende oorsprinte af wat ons um, kyk na nou hoe workplace balance in die drie gemeentes en hoe op 'n maatskaplike te help om assesseer wat soort probleem het, het jy en hoe gaan jy dit man, weg, weg manage uh, as basis so dat die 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 drie gemeente realiseer nie. Mm. Sjoe, ons gaan nou geleer ge, paar keer ge, of ons lader gesels. Ek net ek sê 'n bietjie nou ontstel, want ek net vir entry sê, ek moet nog een keer dryf. <laughs> Dankie alkom. Nog een keer. Om te maak dinge. <laughs> jy sien as iewes skielike 'n situasie met jou is okay. <laughs> As jy inkonk en jy's ou so kwaad vir die politiek en jy doen iets om welvoegliks dan ehm um, gaan ons volgende gas jou kan help Ons <laughs> kyk wat gaan in jou kop aan. Dr Gerard Lubeskag nie advokaat en sielkundige. Ons het nou vinnig gepraat. Sowel net 'n bietjie overall um, wat kan fout gaan selfs in 'n werksplek. Mm. Uh, mense onder spanning. Nou sien ons as net nou kyk na die Hendrie van Berda bail saak. Daar's mm. ja, soveel goed het in die laaste 5 jaar selfs. Um, ek dink aan die Griekewestad. Ja, dink en ek ja. was toe nou in die streek en ek is algebore op daai dorp. Jy weet dis ewe skielik klop hierdie klomp goed. Ehm um, hoe gespesialiseer es sake soos daai in terme van om iemand se ou kindig te weleer. Ja. Ehm um, kyk dis altyd uh, kyk eersstens die die grootste issue is nou net die, die polisie ondersoek om te seker maar wie is die verdagte. Hmm. Maar natuurlik tydens die hofsaak of voor die hofsaak kan dit persoonsgeestesstoestand opkom. Hmm. En dan gewoonlik is daar een of ander ehm um, in die strafproses te uh, werd, een of ander uh, artikel wat sê die persoon moet verwys word vir 'n formele observasie. Dis wat ons noem die 30de observasie. Um, as 'n persoon klaar gevind is dan is dit 'n ander proses wat kan met die persoon gebeur met jy moet van hulle geestes toestand. Ehm mm. um, so ja, so dit is uh, om 'n ordentlike evaluasie te doen. Dit is um, dit's baie ba harde werk en dis hoe kom ek sê die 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 strafproses wat jy persoon moet na Plexus Weskop hier mm. of Sterkfontein of Falkenberg toe gaan. En dit is soos ek sê die die derde ta observasie. En dan is daar 'n mm. hele span, dis psigiaters, maatskaplike werkers, arbeidsterapeute, seelkinders, die verpleegstaf per wat die persoon gaan evalueer en kyk na wat hy sê en ook die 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 polisië dossier ook is baie mm. belangrik om daarop opinie te formuleer. So mm. dis nogal moeilik om om dit te te lig in in jy weet speel of maak asof dit 'n onbane issue is ja. want hierdie goed gebeur nie sommer so. Jy weet daar's mm. gewoonlik 'n lang geskiedenis en enige genuine geestesstoestand is al 'n ge, geskiedenis se aanloop tot die tot to die punt punt waar wat die stoom alself wys. So dis nie maklike dinge om om te om om te om So ons as publiek kan redelik seker wees as iemand behalwe Jabir sê. As iemand nou ehm um, weet as hy 'n verslag terugkom en sê Vatbaar, ja. of as jy uh, dit rekens vatbaar of daar's 'n weet is uh, 'n skitsofrenie of iets ja, ja, het dan geskoop ja, ja. of watter kolofheid nie sy pille gebruik nie dan kan vertrouw, ja. da ja. Ja. Kijk, gewonlik, jy dit redelik vertrou veral as daai persoon vir 30 dae op observasie was kyk en dit is gewoonlik ek dink erieu feelheid sake wat verwys word vir observasie ek dink iets soos 98% kom terug dat die persoon kan verhoor staan so dit is nie asof elke dag hierdie ouens ja net kan loskom die, en wegkom ja. so dit is baie moeilike ding om te en soos ek sê daarna moet daai geskiedenis wees so jy kan yes. vir daai psigiater lê maar hulle gaan jou ma jou pa jou skool jou hmm. werk ewer, jou vriende bel en sê right. Daar mm -hmm. is 'n persoon en so dis baie moeilik om dit terug te mm. feik as iemand ja. so, so wil so wil neem. En ek het nou as mens so vinnig praat met weer 'n saak wat aangaan so dit kan sensitief wees, maar soos die rode saak. Ehm mm. um, wat iemand nog is fantastiese, gewellige, goeie job, baie jolly, hierdie affair, daar's nie spanning hier, dis gaan net lekker en die volgende oomblik dis asof jy van die regter was soos 'n skoolhoof. Het gesê: "Moenie met tyd mors nie. Ja. Moenie nou inkomkontjie. Ons gevoel al, san so jy staan op." Jy sien ek in 'n rotsdol nodig nie. Jy weet dis jy sien sommer gespanne, jy weet nou eintlik jy's in jou kas en wat ook al. Jy, jy, ek kon optel dat dat die hof nie ons ons wag gaan. Mens het ja, reg gelees. En, en dis die eerste keer wat ek eintlik regter sien wat so streng is. Wat so streng, is, so streng so, was. Binnegewoonlik regters is baie versigtig vir appel later. Hmm, hmm. So daar sal baie, ons sê rope gee vir die persoon om um, onerself um, te hang voordat hmm. hulle eintlik, jy weet die lyn trek en sê nee, van hier af Dit sou dit kan werk. Ja. Maar die vraag wat ons net nog bespreek is al criminal insanity. Yeah. Wanneer is dit en wat moet so 'n persoon eerder uh weet kry in terme van 'n straf, eerder as net 'n lewenslank yeah. tronkstraf? Ek is baie neskiedig daaroor, maar ek gaan net toe daaroor gesê. Ons het nou bietjie omwyd gevat. Ehm mm. jy um, weet, maar die praktiese dinge wat gebeur voordat iemand gearresteer word effe word sou op vermoord en verkrachting in die mm. groot goeders um, tot hy verhoor word. Wat is daai hele proses en wanneer kan hulle dan besluit jy jy's nie geskik nie? Okay. So daar's twee twee situasies. Ehm um, die hof sou dan kyk tydens die misdaad self. Mm. Was sien beheer van jou gedrag. Met ander woord ehm um, is jy strafregtelike uh, toerekeningsvatbaar. Mm ehm um, want as jy nie verantwoordelik is of jy nie beheer van jou gedrag kan jy jou nie eintlik verhoor word jy kan nie ver verantwoordelik gehou word vir wat jy gedoen het so gewoonlik 'n tipe voorbeeld sal wees 'n persoon wat stemme hoor die stemme sê dat hierdie persoon vir my is eintlik 'n demoon of is is uh, of vir my iets aandoen jy moet hom doodmaak en jy reageer op daai stemme sal hulle sê teen nie na die evaluasie ter opsebasie nee jy was nie verantwoordelik jy, jy kon nie tussen reg en verkeerd verstaan op daai oomblik of jy kon nie optree Mm. mediese weter van regtes en reg in verkeer. Mm. En dan kan jy daai persoon eintlik op verhoor staan. So die persoon sal vir observasie gaan en as die die psigiatris en hele span sê ja, die persoon was nie in beheer van sy gedrag as gevolg van sy skizofrénie byvoorbeeld, dan sal jy dan terug gaan wees koppies toe of so 'n soortgelyke plek vir onbepaalde tydperk tot mm. jy gesond is en jy kan weer terug in die samelewing ingaan. Sure. So jy kan nie daai persoon skuldig bevind in daai tipe situasie. Mm. Die tweede opsie is, so dit is die win en ver van die misdaad self. Mm. Mm. Tweede opsie is jy was heeltemal okay tot dit to het moord gepleeg het. Ehm um, nou dat jy op verhoor gaan of net voor jy op verhoor gaan, ontwikkel jy een of ander geestesprobleem. Mm. Kom ons sê dan begin jy stemme hoor of jy word erg depressief. In die issue is dat jy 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 kan nie basies konsulteer met jou prokureur. Jy kan nie help om in jou jou verdediging te, te te bou. Jy kan nie um, aan instruksies gee aan jou prokureur. Ehm mm. um, die eerste verskil, so jy sal ook dan verwys word terug na Plexus Vescoe vir 30 dae, maar daaní fokus gaan wees kan jy nou verhoor staan. Mm. Um, en as ek terugkom nee jy kan nie nou verhoor staan want jy hoor stemme jy kan nie konsulteer met jou jo prokureur die enigste verskil is jy sal teruggaan wees koppies toe maar die oomblik wat jy gesond is gaan jou verhoor weer aan mm. so dis die verskil is nie between and there en as jy nie verantwoordelik jy kan nooit verder aangaan met jou verhoor want mm. as jy nou met jou verhoor uh, tydelik jy uh, weet in 'n situasie waar jy kan nie konsulteer met jou prokureur en 'n verligtinge begryp Jy sal weer later aangaan met jou hofsaak, ehm um, as jy weer gesond is. So dis nie geskots dis nie twee. En dis basies die enigste situasie waar tensy jou hofsaak of naderstasie jou geestes toestand. 'n <coughs> Mens kan natuurlik by vonnis kom sê die persoon is nou skuldig aan die moord ehm um, en die die verdediging wil nou in uh, getuienis aanbied vir die hof direk eksplisiet om te sê maar daar is dalk versagende omstandighede mm. of hy was onder die invloed van iemand anders wat die hof kan en ag nee om te sê right ons gaan dalk 'n bietjie afwyk van ons wat ons sou gewoonlik jou gee in plaas van 15 jaar wat die standaard is gaan ons so jou 10 jaar so dit is weer mm beide tipe amerykanse sagtige tyeënis kan aangebied word uh, in 'n in 'n hofsaak. Mm. As jy mens vinnig terug gaan na jou opsie 1 wat jy nou noem, byvoorbeeld ja. tydens die die moord of die misdaad wat gepleeg is. Iets soos byvoorbeeld dwelm misbruik, um in so 'n situasie, sal dit ook onder so 'n kategorie staan of het dit glad nie iets te doen met 'n geestesgesondheidsgeval nee, nee, nie. Glad nie. Wat hulle sal sê is dat vraal, jy weet, elkom spesifiek soos as 'n persoon drink in 'n karklom en iemand raak reen, en, en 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 jy word aangekla van aanstrafbare mansslag. Uh, die hof die die wette op die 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 regstelsel so sê dit kan nie gebruik word as 'n verskoning want dan kan 'n persoon enigiets doen terwyl jy op drugs is en dit gebruik asof 'n verskoning. So dit gaan 10 teenoor een uh, verswarende faktor vir as ons kom by vonds so, dat jy wel 'n alkohol betend wat die impak van alkohol is op 'n mens as jy in 'n kar klim. Dis amper daai foresight mm. van wat die impak gaan wees. Uh, so 10 teenoor een gaan dit dalk uh, verswarendere omstandighede weet. Mm, so. Ons gaan definitief uh, weer praat. Sou vinnig want ek ja, dink ons so. mm, mm, het 'n paar case studies doen en vrae het af al klaar mm. afgaan. Dit is dat mense 'n uh, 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 volle prentjie kan begin kry. Ek dink as mens deur 'n paar goed hartlik, yeah. maar daar nou is want die grootste vraag is in die tyd vir dit nie. Vir my is altyd as daar al geen emosies nie. Jy mm. weet selfs al sien 'n uh, ou prentjie van sy ouers wat hy doodgemaak het of wat ook al, mm. die, vir 'n hele vir 3 maande sit hy net so as net geen emosie nie. Dis so. So ek het baie baie vrae, maar ek dink ons sal ons doen 'n opvolg. Kreeg. Maar baie dankie vir die tyd. Dit was baie interessant. Sou vir dankie. Gelooflik.